Welkom by Plaas TV. Die gruif en profielgate speel een belangrike rol in effektiewe besproeiing. So sê een leier in drupbesproeiing in Suid-Afrika, Netafim. Michael Esmeralde fokus vandag in detail hierop. Daarna gesels ons met kuilvuurkenner Richard Venter oor die monsterneemingproses by kuilvuur. Sondag vier ons Wêreldtoerismedag en hoe dan nou anders as met ordentlike fokus op agritourisme. Een PhD-student in toerismebestuur aan die Noordwes Universiteit, Christel van Sail, het vroeger van deze week met Lise Roberts hieroor gesels. Ons skakel nou wel eers oor na Lise vir die jongste landbounuus. Welkom bij vandaag se nuus. Volgens Wandile Sihlobo van Agbiz het die sojaboonprys onlangs ten spyte van 'n reuse oes 'n rekord van R8090 per ton bereik. Dit is 'n stygings van 40% in vergelyking met dieselfde tyd verlede jaar. Intussen verhandel geel mielies teen R3284 per ton. Dit is op met 22% op 'n jaar grondslag. Die swakker plaaslike geldeenheid, as ook die groeiende vraag uit China en ander Asiatiese markte, is van die belangrikste faktore wat die stygings in die prys van sojabone en mielies ondersteun. En volgens die Bureau vir Voedsel en Landboubeleid het die uitvoervolumes vir lemoene vir die tweede kwartaal van jaar met 33% gestyg. Uitvoervolumes vir sagte sitrus het met 43% toegeneem en suurlemoene met 44%. Hierdie prestasie sal na verwagting vir die res van die jaar voortduur. Volgens Justin Chadwick van die Sitruskwekersvereniging het die sitrussektor in 2019 19 miljard rand aan uitvoerinkomste gelewer. Die syfer vir 2020 sal eers volgende April beskikbaar wees. En Abilimi Bezekaya het tydens die gesogte Ecologic toekenningsgeleentheid wat vroeër van dese week virtueel plaasgevind het met die Eco Community toekenning weggestap. Die toekennings wat sedert 2011 plaasvind, vier Suid-Afrika se omgewingskampioene en gee erkenning aan individue, organisasies en gemeenskappe wat 'n positiewe bydra tot 'n volhoubare omgewing lewer. Grace Stead van Abilimi Bezekaya, vertel ons nou meer. So dit is 'n isiXhosa woord en dit beteken eintlik boere by die huis. En die hele idee is dat Abilimi is 'n nie-winsgewende organisasie wat in die informele gemeenskappe werk, soos Khayelitsha, Nyanga, Guguletu, waar ons die mense help om hulle eie groente te kan groei. So dis kleinskaalse boere, baie keer net 'n ietsie buiten kan jy achterdeur, meter by meter kan dit wees, tot redelike groot, paar hektaar grond, waar hulle groente groei. En party mense doen dit vir hulle eie gebruik, maar daar is ook baie projekte wat groente verkoop en inkomste daaruit verdien. En dit is vandag se nuus, maar moenie weggaan nie, want net hierna gesels ons met Netafim oor profielgate. Simparica by Zoetis. Your best friend's best friend. Netafim. Grow more with less. In ons vorige gesprek oor presisiebeplanning vir presisiebesproeiing is daar baie klem gelê daarop dat ons 'n groot klomp inligting nodig het om ingeligte besluite te neem. Om die inligting te versamel, moet 'n proses gevolg word waarin verskeie belangrike metings, toetse en berekeninge gedoen word. Een van die aksies wat hier betrokke is, is die grawe van profielgate. Michael Esmeralde gesels nou hieroor. So 'n profielgat is vir ons 'n baie belangrike instrument om te gebruik om te bepaal, om die skedulering te bepaal. Dit is belangrik om nie die waarde van 'n profielgat te onderskat nie en ek dink dit is ook baie belangrik om te weet dat wat jy onder die grond sien sal altyd bo reflekteer.
'n goeie wortelstelsel sal altyd lei tot 'n goeie boom. So dis vir ons baie belangrik. So ons hou daarvan om gereeld profielgate te grawe en dan ook te kyk hoe lyk die verspreiding van die wortelstelsel. Ons probeer dan ook na mate die verspreiding van die wortelstelsel ons skedulering ook aanpas. Wat ons probeer bepaal is eerstens die worteldiepte. So kom ons sê argumente onthou dat hierdie worteldiepte is omtrent 80 cm diep. Wil ons graag met elke besproeiing tot op 80 cm diepte besproei. En die rede daarvoor is dat ons die volle potensiaal van die wortelstelsel wil benut. As mens net tot op 20 of 30 cm gaan besproei, is daar 'n magdom wortels wat nie bedien gaan word met kos, kunsmis met ander woorde en water nie. So ons probeer die hele tyd die volle potensiaal van die wortelstelsel benut. So indien jy voel daar is iets nie reg of 100% in jou boord nie, is dit 'n baie goeie beginpunt ook om 'n profielgat te grawe om te begin ondersoek instel. Mens kan ook altyd wat jy sien in die profielgat monitor op jou kapasitansie probes. So elke besproeiingsstelsel sal anders reageer in elke in 'n sekere tipe grond. So dit is belangrik om te weet wat spesifiek jou besproeiingsstelsel doen in jou spesifieke grond. Jy en jou buurman se besproeiing sal nooit dieselfde wees nie. En om jou skedulering regtig op te skerp, is dit van kardinale belang om te begin by 'n profielgat en te kyk wat hier aangaan eerstens. En dan kan mens besluit van daar af, gaan ek vir 6 ure besproei, gaan ek vir 7 ure besproei? Hoe ver versprei my water van my spesifieke besproeiingsstelsel en wat gaan die pulslengte wees op die einde van die dag? So indien ons dan nou 'n profielgat grawe, is dit ook belangrik om 'n groot genoeg profielgat te grawe om die volle prentjie te sien. Dit is baie belangrik om te grawe van die begin van die rif tot aan die einde van die rif eerstens, so reg deur die rif met ander woorde, en dan ook tot waar jy die diepste wortels kry. Het sy die wortels nou op 1 meter is of op 40 of 50 cm is, grawe totdat jy nie meer wortels kry nie. Dit is ook belangrik om diep genoeg te grawe sodat mens kan agterkom of daar een of ander snaakse laag in die grond is, want dan kan ons ons skedulering ook altyd by die gelaagdheid in die grond aanpas. So maak seker jou profielgat is diep genoeg gegrawe. So as mens nou so in 'n gat staan, is van die eerste dinge waarna jy kyk, soos vroeër genoem, is worteldiepte natuurlik en dan ook vir gelaagdheid in die grond. Is daar snaakse goeters wat ons skedulering gaan beïnvloed? Ook hoe lyk die dreinering? Indien ons die skedulering in ag neem, hou ons daarvan ook om 'n twee sone strategie te volg. So ons wil eerstens die effektiewe wortelsone bedien waar die aktiewe wortel sit en tweedens wil ons graag dan nou ook die buffersone opvul van tyd tot tyd. So hoe ons gewoonlik werk is dat ons elke dag die effektiewe wortelstelsel gelukkig probeer hou met kos en met water en dan so een keer 'n week hou ons daarvan om die buffersone op te vul en dit kan ons ook moniteer deur 'n profielgat te grawe eerstens, maar tweedens ook op die kapasitansie probes wat ons dan hedendaags gebruik. As ons na die profielgat kyk, is dit ook belangrik om te bepaal wat die waterhou vermoë van die grond is en dit word hoofsaaklik bepaal deur die hoeveelheid klei wat in die grond is. Nou mens kan net 'n gewone handtoets doen, maar ek sal eerder aanbeveel dat jy die grond sal instuur na 'n laboratorium toe sodat dit ordentlik getoets kan word. Maar die hoeveelheid klei in die grond bepaal hoofsaaklik die waterhou vermoë en dit bepaal ook die hoeveelheid keer per week wat jy gaan besproei. So dit kom alles terug na die skedulering toe om jou perfekte skedule te bepaal om so effektief en so akkuraat as moontlik te wees, want soos vroeër genoem ook ons wil net nie water mors nie en baie mense is geneig om water te mors deur te diep te besproei. Dit is hoekom die diepte van die wortelsone baie belangrik is. So net of om hierdie kundigheid om te help om jou profielgat te evalueer en jou skedulering op te skerp op die einde van die dag. En soos ek genoem het, dit gaan baie oor die effektiwiteit en die akkuraatheid van jou stelsel en elke kombinasie van grond en besproeiing gaan anders wees. So maak asseblief gebruik van jou net of om landboukundige om jou te help om te bepaal wat die korrekte resep is vir jou op jou plaas. Netafim. Grow more with less. Goeiemôre kykers. Vandag se kommoditeitsmarkverslag kan daar gesien word dat rooi vleis die afgelope week redelik in die groen verhandel het. Terme van beesvleis het A2 karkasse met 1.5% week op week in prys gestyg terwyl C2 karkasse 2.1% op is. Speenkalfprys is met 0.6% sterker. Skaapvleis aanbetref het A2 karkasse met 0.2% gestyg terwyl C2 sterk met 2.1% hoër verhandel het. Speenlampryse is egter 0.6% af terwyl die varkvleis
vleispryse ook sywaarts beweeg het met 0.1%. Daar was geen wol- en bokhaarveilings die afgelope week nie. Wat graan en sojabone aanbetref het geelmielies sowel as koringse prys sterk gestyg met 4.7% en 3.4% onderskeidelik en dit kan ook toegeskryf word aan die verswakking van die rand oor dieselfde tydperk. Sojaboonprys is ook op en nou bo die R8000 per ton op die naaste maand prys met 2.4% hoër, terwyl die sonneblomse prys effens teruggesak het met 0.6%. Die rand het 4.3% veld verloor teenoor die dollar verlede week, terwyl dit 3.2% swakker teenoor die euro verhandel het. Nutrifeeds, die formule vir sukses. Silage sampling plays an integral role in any successful silage making process, not only to determine the winners in the Santam Agriculture National Silage Competition, but also to make the learning process as effective as possible. Let's hear what Richard Venter has to say about this. Good day. We are at the Santam Agriculture National Silage Competition, on site on a farm where sampling is about to commence. The National Silage Competition aims to promote silage quality and improvement of silage quality really in South Africa. Sampling silage is extremely important, not only the fact that you sample and analyze or evaluate, but that you sample silage correctly. We'll talk about this more later. But the National Silage Competition with Santam and Plas Media is developed and designed in a way that every farmer that participates can benefit from the result. What I mean with that is that it's not only about the best silage or the winner. Of course we have winners, and it's fantastic to see not only great winners but also return winners. What we wanted to achieve was supplying every participant with a report that enables that farmer to improve quality of the silage on his farm. Each parameter that's measured, from the nutritional analyses to the physical parameters we measure on farm, is presented on the report in a way where the farmer can compare himself to the average of the competition, as well as the statistical analysis, you know, the minimums, maximum, standard deviation. So you can see for every parameter, where do you fit into the bigger picture? Where must you improve? When used like this, when used correctly, a farmer can actually use this competition to identify problem areas and improve the silage quality on his farm. So first we must clean the sheet where we're going to cut the hole. The main reason for that is to not have contamination of dust or soil fall into the sample. That'll affect the nutritional analysis. Also, we need to tape up again this hole afterwards, so we need a clean area to work on. We're cutting the sampling site. There's three of these done on each bunker. A small plastic sample is also taken there. That's just to record the actual type of plastic used on the silage. Then the metal plate is installed on top of this hole. This just stabilizes the sampling area and just gives you line zero. We will now core three different depths. We call the first one 10 centimeters as S1, followed by the second one 10 to 20 centimeters S2, and S3 is 20 to 40 centimeters. So the first sample, the S1, is from 0 to 10 centimeters. So now we move to the S2 sample, which is from 10 to 20 centimeters depth. He's going to take that sample now. This S2 sample is now removed. Remember, this is one of three samples. So there will be three holes, and each time there's an S1, an S2, and an S3. And all the S1s are pooled, all the S3s are pooled, and all the S2s as well are pooled. Each one is weighed separately though, because we do look at the compaction, and we do look at the different sample weights. The S3 sample is a bigger sample. It's from 20 to 40 centimeters. There's two main reasons for this sample being bigger. Firstly, we need more material to send for analysis. Also, the 5-day aerobic stability test is done from this sample, and also the Penn State separator, the particle test. We need more material. But also, this is the most important compaction test of the bunker.
Although we do look at the top layer compactions to see how the process of this making the silage was finalized, the core compaction of this bunker is very important. And the compaction of this particular sample, the average of 3 holes, will be the one that gets the strongest evaluation on how well was compaction done when the silage was made. The S3 sample is removed and we'll weigh each of these different levels separately. Also, we'll remove the last bit of loosened silage at the bottom of the hole, as you can see, because it just falls out the bottom of the corer. So we remove that with a very consistent way, not loosening unnecessary silage from the sides of the hole. So Timothy will now insert the thermometer in the bottom of the sampling hole. We call this the core temperature of the silage bunker or the bag, whatever we're measuring. We'll leave the thermometer to stabilize and then we'll take that measurement. So we know the S3 was a bigger sample, right? But the reason why these two are so much different in volume is because the compaction is so much lower on the top layer compared to the deeper layer. Just a clear indication of the difference in compaction, because the sample size in the corer was exactly the same. Standard Bank, voluit vorentoe. Agritourisme begin al hoe meer gewild raak en het gaan nie net oor bly op 'n plaas nie. Dit het te make met elke aspek en gebruik van 'n plaas vir toerisme doeleindes. En ek gesels vandag met Christel van Sail hieroor. Nou, Christel, gee ons net eers 'n bietjie agtergrond, presies wat is agritourisme? So, agritourisme het baie groot geword oor die laaste paar jaar. As mens nou na akademiese veld, na die literatuur gaan kyk, is daar nog nie een enkele definisie wat in die HAT kan verskyn oor agritourisme nie. Maar in die algemeen kan mens dit net beskryf as enige iets wat 'n toerist na 'n plaas toe lok. So, of dit nou is vir vermaak, vir om aktief by die plase dag tot dag aktiwiteite betrokke te wees of bloot net om te gaan ontspan. Dis enige iets wat iemand van buite na 'n plaas toe sal trek. So mens kan die aktiwiteite, ek het 47 verskillendes geïdentifiseer. Mens kan hulle verdeel in 5 kategorieë. So mens begin by buitelug rekreasie wat jou fietsry, jou staproetes is. Dan gaan mens aan na opvoedkundige ervarings, soos byvoorbeeld 'n wynproe op 'n wynplaas. Mens kan kyk na vermaak, soos as daar skuurdanse is of konserte of so op 'n plaas aangebied word. Daar's gasvryheidstudies wat waarskynlik ook van die bekendste is, soos plaasakkommodasie en dan ook direkte verkope op 'n plaas. So dit is waar die boer sy produkte daar verkoop, 'n plaasstalletjie of waar mens kan arbeie pluk of enigiets wat hy van sy eie produkte verkoop. Nou dit klink vir my jy het goeie navorsing hieroor gedoen. So hoe het jy dit gedoen? So behalwe vir die literatuur gedeelte, moes ek by die boere hoor wat bied hulle tans aan. So ek het 'n vraelys opgestel, was maar 'n stewige boekie, maar ek was ongelooflik bly. Ek het 557 boere van reg oor die land gekry om dit te voltooi. Dit was 'n fisiese boekie, dit was online beskikbaar. Om dit oor 9 provinsies te doen was maar 'n uitdaging. En toe begin ek die plaaslike landbouorganisasies te kontak. En ek het so baie ondersteuning gekry reg oor die land. Dit is 'n baie lang lys.
Maar op die ouwe toe krijg ek by boere die inligting oor wat bied hulle tans, wat wil hulle bied, wat dink hulle van agritourisme. Ja. So wat is die grootste agritourisme produkte wat tans aangebied word? So heel eerste in die lys is akkommodasie. Dit was die meerderheid boere wat wel enige vorm aanbied, bied plaas akkommodasie aan. Dan is dit verder jag, staproetes, wildlewe kyk, fietsry en plaastoere. En as mens aangaan en vir hulle vra wat wil hulle aanbied, is dit ook redelik baie dieselfde. Hulle wil wildlewe kyk en fotografie, fietsry, voelkyk en wat ingekom het daar is kampeerdery. So nie net waar hulle klaar die plaashuis het om te verhuur nie, maar waar hulle vir jou sê bring jou tent en kom kamp uit op die plaas. Christel, hoe kan hierdie aktiwiteite bydra tot werkskepping? Een van die vrae wat ons ook vir die boere gevra het, was hoeveel werkers het hulle voltyds op die plaas? So dit sluit nou in of hy 1 plaas of 10 plaas het, die totale voltydse werkers het op 'n gemiddeld van 24 afgekom. En dan as mens vir dieselfde boere vra wat wel agritourisme aanbied, wat is die gemiddelde aantal werkers wat betrokke is voltyds by agritourisme? Dit verskil van provinsie tot provinsie. In die Weskaap was die gemiddeld 17. So as ons kyk, dis baie naby aan die gemiddeld vir gewone landbouaktiwiteite. So ons sien daar is 'n baie groot potensiaal vir werkskepping in hierdie industrie. En wat beteken agritourisme vir die groter prentjie, die toerisme in Suid-Afrika? Een van die vrae was ook vir hulle, wat is hulle teikenmerk? Of hulle kyk na plaaslike toeriste of na internasionale toeriste? En die meerderheid oor al 9 provinsies het gesê hulle fokus op plaaslike toeriste. So dit sê klaar dat dit is in ons prysklas, dit is in ons taal, dit is in ons kultuur. Ons kan baie gemakkelijk na 'n plaas toe gaan en gaan kyk hoe dit is. Nou ja. En watter aanbevelings maak hierdie studie van jou vir Suid-Afrika en ons boere? So ons het gekyk na wat kan dit vir regering en nie-regering organisasies, wat kan hulle bydra en dan ook wat kan boere bydra. So vir organisasies, daar is geen soos kursusse of by universiteit vakke, skoolvakke wat enigstens op agritourisme fokus nie. So ons kan definitief kyk na die agtergrond en die opleiding daarvan. Dan van 'n boer se kant af dink ek is baie belangrik dat boere hulle self opvoed hieroor. Om te gaan oplees daaroor en baie krities om te gaan kyk wat het hulle reeds op die plaas. Dit is die groot trekpunt agter agritourisme is, jy hoef nie iets niets by te bring, jy kyk wat is daar. As staproete, as daar areas wat oop is, kan jy staproete maak. So boere kan self ook kyk na wat daar is wat hulle kan implementeer. Christel, om jy af te sluit, wat is volgende in terme van navorsing wat jy met ons kan deel? Hierdie was nou baie basis om eers te kyk hoe lyk dit, maar om aan te gaan het ons gedink aan hoe om dit te bemark, hoe om dit te implementeer, hoe om dit te bestuur. Toe op die ouende besluit ons vir 'n raamwerk om te kyk hoe mens hierdie toerisme produk binne landbou kan implementeer. So ons kyk nou vir 'n raamwerk om byvoorbeeld die boer se om sy uitkyk te verander, om die werker se uitkyk te verander, om die hulpbronne te verander, wil ons kyk wat is alles nodig binne produkontwikkeling, maar spesifiek vir die landboubedryf. Ja, ons sê baie dankie aan Christel van Sail. Sy het so 'n bietjie met ons gesels oor agritourisme, 'n lank reeds 'n navorsingsprojek waarmee jy besig is. Nou, hoe lank is jy al besig met hierdie projek? Ja, die eerste een was 2.5 jaar vir my meestersgraad om net die basis te kry en nou is ek so 'n jaar besig met my dokters om te kyk hoe ons dit verder kan bevorder. Ja, baie sterkte en dankie vir jou tyd. Baie dankie. En so sê Christel van Sail. Need to phone. Grow more with less. Like
dit nie soos die perfekte prentjie nie. Dit kan perfek aan die buitenkant lyk, maar weet jy regtig wat aan die binnenkant aangaan? Sukkel u diere weens spierstyfheid en lae reproduksievlakke, wat lei tot 'n swak produksie vir u. Hulle kan aan 'n selenium-tekort ly. Dis 'n algemene probleem wat baie SA-plase aantref. Solovan behandel en voorkom 'n selenium-tekort met 'n eenmalige behandeling. Voorsien genoegsame selenium vir tot 'n jaar in beeste en 'n jaar en 'n half in skape om immuniteit, voorplanting en produksie te help. Praat vandag met jou veearts oor Solovan. Die wenners van die Toyota Nasionale Jong Afslaerskompetisie word in Maandag se episode van Plaas TV aangekondig. Moenie die episode misloop nie. Dit gaan voorwaar 'n hoogtepunt op vanjaar se landboukalender wees. Tot dan, geniet jou naweek.